Ek het al die kodes. Ek het al die bedrae. Toe Ek stuur het die al dokter vir jou name, Ek alles. het al die beskrywings van wat die kodes beteken. En hoe beskryf hulle dit? Nee, ek gaan nie vir jou sê nie, dis baie sleg. Dit was baie, die dokter het dit baie mooier verduidelik as wat die mediese kodes dit verduidelik. Nee, ek kan nie, ek is nog besig. Dit is 'n heel ander storie. Ag, hallo mevrou. Mevrou, O, okay, nee, hallo nie. ek lyk nou so, want weet jy, hierdie is nie 'n maklike week vir my nie. Ek het tot 'n verskriklike besef in my lewe gekom. Wat? Dis te laat in die jaar. Mevrou, Jy kan nie dit nou meer doen nie. Ek het besef ek werk meestal Ja. elke maand van my lewe Ja. vir SARS Oh, en die medies. oh, wat het gebeur? Jy weet mos nou wat kos medies. Om 'n mediese fonds te hê, dit is 'n groot, jy weet dis 'n seën Ja. om 'n mediese fonds te kan bekostig, Ja. nê? Jy weet dit. Mhm. En dit word elke jaar, ons weet, dit word elke jaar duurder en jy kry, dit voel of jy al hoe minder kry en Die lysies met wat jy kan waar mag doen, hoeveel keer, wat dit gaan kos, die beperkings. Die beperkings, die Ja. ditse, die datse, al daai dinge. Ons is nou gewoond daaraan. Ons weet. Enige verhoging wat jy deur die jaar kry, gaan medies toe. Ja. Jy weet dit. Net vir jou daaglikse goed, nê? Ja. Net vir Ja. kan ek net asseblief as my tand krummel, om gou gaan red. Ja. So nou moet ek ingaan vir 'n proseduretjie. Nee, heupvervanging nie. 'n Prosedure, maar ek moet nou 'n aand oorslaap in die hospitaal. Maar dit is mos nou nie ek Nee. dit het mos nie 'n Ja. groot ding nie. So nou dis wat ek gedink het. Ja. Dis mos nou nie so groot ding nie. Nee. So nou het ek nou die afgelope week spandeer om nou net al die admin gedoen te kan kry vir hierdie prosedure, want soos wat ek toe ek laas keer vir enige iets in die hospitaal was, het jy jou authorization gekry Ja. by die medies. Ja. Want dit is nou voor die tyd dan gee hulle vir jou die nommer en dan gee jy nou die authorization nommer en dis dit. En die dokter stuur die goeders Ja. in en as jy weer sien sê die mediese fonds, Dis okay, dit. ons wag vir jou. Mevrou, dis nie meer net dit nie. Want nou, so wat ek toe nou doen is ons het 'n makelaar, ons het 'n broker. Ja. Gee vir die broker die details want hulle doen die mediese goedjies vir jou. Ja. Dit is nou deel van die diens. Want ook net, ons het nie medies geswat nie. Nee. Ons verstaan nie dit nie. Die dokter gaan my net beter maak en daarvoor betaal ek. Ja, ek het nie 'n MBA in medies nie. Nee. Nee. So dit is toe kry ek nou die authorization agter Okay. lekker en dan gee hulle nou vir jou, dan stuur hulle nou vir jou die e-mailtjie en hulle sê vir jou nou maar goed volgens jou plan hierdie en hierdie en hierdie, dit is gedek en as dan nou 'n dit is, dan gaan jy nou 'n dat moet doen en onthou dit is altyd die verantwoordelikheid van die pasiënt en bla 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 bla. Om vir elke wattetjie te betaal. Jy weet al die goedjies, as Ja. daar nou 'n rekeningkie is wat nou nie gedek is nie of wat ook al, dit is jou verantwoordelikheid. Wat Ja. nog altyd so is, mens weet dit. Goed. Toe dog ek, okay, goed, ek lees deur al die T's en C's, okay, ek is nou voorberei. Hier kry ek nog 'n e-mail. Nou moet ek my eie bed boek Okay, maar wag. in die hospitaal. Maar, ja. maar so wat beteken die authorization nommer? Vir my, ek het altyd vermoed, hoe ek verstaan het, is as jy authorization het, dan beteken dit die medies is bewus daarvan, jy gaan in vir hierdie prosedure. Op daai datum. Dit is goedgekeur, dis 'n goedgekeurde prosedure Ja. by 'n goedgekeurde dokter, by 'n goedgekeurde hospitaal, Hospitaal. by 'n goedgekeurde whatever alles. Met goedgekeurde kenners. Die en lig is groen. Theater prosedures. Hulle wag. Hulle wag vir jou, die menu, die alles is Is reg. reg. Ja. So dit is wat ek gedink het. Toe kry ek nou hierdie, ek moet nou my eie bed boek. Soos in 'n hotel. Soos in 'n hotel. Ek kyk hierdie so. Nou is daar 'n link, dan gaan jy nou in by die hospitaal se website. Dan gaan soek jy nou jou hospitaal want hoorie, hierdie een maatskappy het 1010 fasiliteite reg oor die land. So jy gaan kies nou die hospitaal waartoe jy gaan, dan klik jy nou op die drop-down, daar klik jy nou op die hospitaal En dan begin jy nou met die proses om jou eie bed te boek. Nee. En hulle vra vir jou allerlei vragies en hulle vra vir jou allerlei goedjies en so aan. En dan dink ek so by myself, nou wonder ek of ek nou moet ek vervoer boek, moet ek, jy weet, moet ek 'n kostuum inpak? Dis nou wat ek dink. Het jy Ek gaan het jy 'n een kamer aand met 'n oorslaap. balkon? Ja, Het jy 'n yskassie? Het ek my eie Kan jy die toilet? neute eet in die yskassie? Ja, mag ja. Nee, jy mag mos 0 per mond. Daar's nie eers Maar nou hoe daar's nie werk eers 'n yskassie nie. Deel jy hierdie kamer wat jy kan jy Ek kies? weet nie. Daar's niks van dit nie. Daar's niks van, jy weet, wil jy 'n sagte of 'n harde matras hê? Niks van dit nie. Maar nou het ek dit gedoen en nou het hy vir my gesê jy het suksesvol gesubmit en ek screenshot laat dit bars, want ek hou net bewyse, want nou raak ek, jy weet, so. As kom ek daar aan, dan gaan hulle vir my sê daar's ietsie fout of so, jammer, jy gaan die operasie kry, maar ons het ongelukkig nie vir jou bed nie. Ek weet nie. Anyway, so ek hou net kopies van bewyse en alles. Toe kom daar 'n ander e-mail. Dit is nou 'n pre-admission vorm wat ek moet invul. Toe dog ek, okay, so dit is nou seker al daai, as jy mens mos ingaan, dan moet jy Weet nou 'n uur voor die tyd daar vir hierdie vormpie. Ja, jy weet, van al die goeters van jy weet, ly jy aan die, het jy daai siekte, het iemand in jou familie dit, was jy onlangs daar, jy weet, al daai, ek dog dis nou so iets. Dan toe dog ek, o, okay, dan sit nou vinniger en so aan. Nee. Hierdie is, nou moet jy self insit jou diagnosekode, jou Wat? prosedurekode, die dokter se praktykkode. Moet jy dit insit? En dan moet die bedrag wat dit gaan kos om daai diens. Ek soos in, maar hulle het vir my die kodes gestuur. Dit is deel van die authorization brief wat ek het. Ek dog dis dan nou dit. Nou Maar ek weet nie waarvoor, wat beteken die kodes nie. Dit is, een het 'n alfabetiese nommer voor en ander het nie 'n alfabetiese nommer voor nie en dit beteken verskillende goed. Want een ding het meer as een kode. Maar is dit nie die kodes vir die dokter vir die mediese fonds moes gestuur het toe hulle van die begin af die authorization gegee het Die nie? mense wat 'n MBA in medies het, het altyd daai goed gedoen. Nie ek nie. Maar hoe weet jy wat die kode beteken? Presies, dis toe nou wat ek sê. Hoe moet ek weet wat beteken hierdie kodes? Dis nie my kodes nie, dis julle bloody kodes. Sit 'n kode in vir 'n tummy tuck. Ja, dan gaan ek mos nou begin kodes Dis daar ons moet nou die genereer. kodes opswat, Ek gaan mevrou. nou kodes genereer vir allerlei goedjies wat Nee, ek gedoen wil Ek hê. voel dieselfde. Nee, heerlikheid. Nou is ek nou daar. Nou bel ek. Nou voel ek soos 'n absolute idioot, want ek het nou nie ek het nie 'n cooking clue nie. Ek weet nou nie wat gaan nie in. So my eerste stap is nou e-mail ek die makelaar. Hoorie, ek het nou hierdie vorm. Ek screenshot die vrae op die vorm en stuur dit saam met my navraag op e-pos. Help Laat ek nog asseblief. net 'n paper trail hier bou. Want ek weet nie wat vra hulle my nie en ek weet nie wat beteken die kodes nie. Nee, sê hulle, hulle doen nie dit nie. Hulle kry net authorization. Hierdie is my verantwoordelikheid as die lid om in te vul. Ek sê, maar waar moet ek die inligting kry? Want dit is dan nou die mediese kodes. Ek het nie mediese kodes nie. Nee, ek moet nou vir die dokter se kantoor vra, se spreekkamer vra, om vir my 'n kwotasie te gee met elke kode, met elke ding, met elke prys vir elke ding wat hulle gaan doen. So jy Mevrou? doen jou actual administrasie vir jou operasie wat die mediese fonds altyd, want ek het nog nooit in my lewe so iets moes doen nie. Wat helfte van my salaris vat elke maand vir hierdie diens wat ek nou so voorbetaal. Nou waarvoor het wat het die mediese fonds? Ek weet nie. Hulle keer af. Maar hulle het jou dan nou goed gekeer, maar hulle het niks van hierdie goed gehad So nie. nou begin ek nou hierdie, nou kry ek die kodes, ek het dit, ek het al die kodes, ek het al die bedrae, Toe ek stuur het die al dokter vir jou name, ek het alles. al die beskrywings van wat die kodes beteken. En hoe beskryf hulle dit? Nee, ek gaan nie vir jou sê nie, dis baie sleg. Dit was baie, die dokter het dit baie mooier verduidelik as wat die mediese kodes dit verduidelik. Nee, ek kan nie, ek is nog besig, dit is 'n heel ander storie. So nou het ek nou die beskrywings vir al die kodes. En die bedrag vir elke prosedure wat gedoen gaan word. Toe sien ek op die vorm, die mediese fonds het 7 werksdae nodig om hierdie te verwerk. Mevrou, Dis 'n week en 'n half. Ek het nie 7 werksdae oor vir my O, moer, jy's prosedure reg, nie. jy het nie. So nou weet ek nou nie, na al hierdie werk en navorsing en flippin gebellery en rondgestuurdery en alle En swattery en en stres. opstudeer en jy's 'n slimmer vrou, maar het jy 'n operasie? En hoe meer kodes ek lees, hoe swakker word my oë. Ek het nou al 2 verskillende tipe brille waarmee ek werk. Kry daai kode ook, laat hulle sommer die oë ook regmaak. Mevrou, weet ek nou nog steeds nie, as ek nou daar aankom met my oornagtassie en die absolute vertroue van my lewe in hande wat ek nie kan sien nie, of gaan hierdie my 100 en ek weet nie medical aid rates plus 300% cover, gaan dit enige iets cover? Ek weet nie. Maar nou, Want jou administrasie was laat. Maar het jy al iets van hulle gehoor? Het jy dit nou alles ingestuur? Ja. Dit sê net thank you for submitting. Wel. Nou moet ek nou maar glo en vertrou dat ek nou nie 'n flippin komma of 'n punt of 'n kode iewers gemis het nie. Want as ek dit nou nie verkeerd het, ons gaan nou nie hiervoor betaal nie. En dit gaan jy eers na die tyd hoor. Ja. Wanneer jy nou in pyn is en onder bedwelming is. Gaan iemand nou daar kom en 'n ding onder jou gesig druk? Net die wat jy katheterpyp gou-gou moet mis. teken. So, met die vinger, wat nie lyk soos jou handtekening op die ou einde nie. Want dit is wat hulle met my man gedoen het. In sy toestand van beswyming het hy daar 'n ding geteken. Here, wat toe nou uitstaande was en omtrent 'n jaar nadat hy in die hospitaal was, kry ons nou hierdie aanmaning. Vir die eerste keer kry ek hierdie aanmaning. Waar was dit vir 'n hele jaar lank? Ons skuld nou nog R1600 vir iets. En hier stuur hulle die bewys hoe hy geteken het vir die ding. En dat hy verantwoordelikheid neem vir die betaling daarvan. Heer, jy kon net sowel my hond sal 'n beter handtekening kon maak met haar poot. Want hy was nog onder narkose basies. Hy was basies nog nie wakker nie. Toe moes hy die ding teken. Want die datum en die tyd op die vorm sê vir jou, hy was nie by sy positiewe nie. En ek het nie daai vorm geteken nie en ek is die hooflid. So nou vra ek jou, mevrou. Okay, goed. Hoe? Wat? Ek waarsku jou. Pas op. Okay, so op hierdie stadium het jy die vorms ingestuur. Jou verlof is darm goedgekeur. Ja, Is dit gedoen al? Maar nee, ek het met my baas gepraat, want die dokter het vir my gesê jy gaan vir die week afgeboek wees. Jy word maandag gedoen, jy slaap maandag oor, dinsdag aand kom jy uit en dan moet jy by die huis aansterk vir die hele week en jy moenie bestuur nie. Dit is die instruksie. Maar ek het nog nie 'n siekverlofvorm nie. Nou moet jy die siekverlof insit. Sonder die attachment. Sonder die attachment, wat beteken jy kan dit nou nog nie, want jy gaan dit nou eers kry as jy mos nou in die hospitaal was en jy word ontslaan, dan kry jy nou jou vormpie. Mevrou, dan het ek nog nie eers gevra wat se pyjamas, ek het nog nie 'n tassie gepak nie en ek is al moeg. Ek dink as dit by die pyjamas kom, die een ding wat jy nie hoef te pak nie, is borsvoedingspyjamas. Dit hoef nie knope te hê Hoef nie knope te hê nie, dis okay, dit moet 'n lekker toetoppie wees, jy kan darm daar weet. Ons daai een het ons opgelos. Nee, mevrou, ek het klaar besluit dit gaan moet 'n rokkie wees. Ja, 'n rokkie en kouse, want dit is altyd koud in 'n hospitaal. Lekker dik kouse. Dis waar. En miskien ook 'n maskertjie, want jy weet mos daai as hulle die ligte aansit. 4 uur vanoggend, wanneer hulle jou bloed kom toets en jou kom kyk of die pynpille werk, dan sit hulle Maar mos sit al die hulle nie ligte liggie aan. in jou oog ook nie. Ja, maar dan moet hulle maar die maskertjie bietjie oplig en die liggie insit en die maskertjie toemaak. Maar as ek nou die maskertjie oor die oë het en ek het nou die maskertjie oor die gesig, want nou tel ek 'n kiem op, dan is ek nou mos nou eintlik kan ek net 'n balaklava vat. Ek dink jy moet so bly wees as jy wel in daai kamer in. Het hulle jou 'n kamernommer gegee? Ek weet nie of ek in 'n saal is nie, ek weet nie of ek in 'n kamer is nie. Ek weet nie, dit is daar nie, daar's nie gespesifiseer. Daar's net gesê ja, your submission has been successful of you have successfully submitted. Ek het nie byvoorbeeld nou 'n lysie gekry met hier is die menu vir middagete en Dis nou wat ek aandete dink. en ontbyt en jy is in saal soveel, bed soveel, saam met Saam met soveel. Patricia en Nee, moenie worry nie, ek het Patricia niks. kom in vir 'n lekker operasie, Nee. so julle twee gaan maatjies maak. Ons het julle klaar opgeteam. En met al hierdie goeders attachment jy die hele tyd. Eerlikheid, dit is die voor en die agterkante van elke kaart in jou beursie en elke stukkie papier wat jy het wat bewys dat jy lewe en betaal. So dit is gesubmit alles. Dan sê hulle, want as jy dit nou doen, dan hoef jy dit nie saam te bring nie. Ek watch. Eerste ding as jy daar instap, gaan hulle al daai goed 'n weer van afskrif vore van jou wil hê. ID, het jy 'n alles. certified copy van jou bankrekening en van jou alles? Mm. Want nou dink ek, jy gaan nog steeds die pre-admission vorm moet doen, né? Nee? Want dis die ene wat sê het jy gisteraand geëet, het jy Nee, nee. Dit het ek al 2 weke terug van my dokter afgekry om die reëls en die goeders van jy mag eet tot daai tyd, jy moet so laat hier wees, al daai goed het ek klaar gekry. So wat gaan jy doen die dag as jy Ek ingaan het in die dit klaar hospitaal? gekry. In? Wat doen Nee, jy? ek weet nie. Nee, dan vra Gaan jy daar by die dan, koffieplekkie sit? Nee, dan moet jy Voor? seker 'n flippin popquiz doen. Dan gaan jy 'n monkey puzzle kry van is dit A, B, C, D of E? Dan as jy nie daai monkey puzzle slaag nie, dan gaan hulle vir jou sê nee, gaan huis toe. Plus, jy gaan die rooksein moet opstuur, want hoe weet jou dokter? Jy is toe nou daar, jy is toe nou goedgekeur en jy is in die kamer saam met Patricia. Hoe weet die dokter waar jy is? Nee, ek weet nie. Alles wat ek doen en gedoen het en alles, ek sê jou mos, ek hou net bewyse. Ek gaan met 'n lever arch file daar instap van bewyse en goed van alles wat ek. Mevrou die admin sal jou doodmaak. Maar nou wat doen ons mediese fonds se admin afdeling? Ek weet nie. Ek sê jou mos, hulle sit en dan sê hulle, "O oh, nee, jy het daai komma gemis. Ons kan nie hiervoor betaal nie." Denied. Hoes, Yes, mevrou. hoes mevrou. Okay, maar ons was lanklaas in 'n hospitaal. So ek moet vir jou sê, dit is nou nogal vir my. Nou wat doen jy as dit 'n emergency operasie Nee, is? Of as jy te siek is om hierdie goed te Weet nie, doen. mevrou, ek weet nie, ek is te bang om te vra. Ek is te bang en jy weet en alles En dit alles word kan jy- duurder. So dis nie asof ons meer doen maar ons betaal minder nie. Ja. En alles vra hulle vir jou, het jy dit op die app probeer? O, oh, Here, moenie begin met die app nie. As ek nou nog een keer Dan my password op daai app moet verander, want ek onthou hom nie. Nee. Ek moet hom permanent verander. Mevrou, en die hele rede hoekom ek dit nie op die app doen nie, is want ek soek die bewyse. Hoe print jy nou bewyse uit op 'n app? Ja. Plus dis nie ek miskien ek weet nie, as dit by mediese fondse kom, ek is nie goed met admin nie. Dis Ek is nie goed met dit nie. Ek is nie goed met goed op 'n app doen nie. Maar hulle laat dit so maklik klink. Verlede jaar het ek Tony en Aiden geregistreer vir kroniese medikasie. Nee, dit mevrou, ek het amper hierdie foon gevat en hom teen 'n donderse muur vasgegooi. Na 'n week van en ook die broker het gesê dis baie maklik. Jy gaan net op die app, dan kies jy as hulle eers begin met daai sin van jy gaan net op die app, dan wil ek in my broek app. Dan sit dit vas. En dan gaan jy net soontoe en dan kies jy die dokter, want hy is goed. Want ek het gou gekyk, ja, jou dokter is goedgekeur. Dan klik jy op die dokter en dan vul jy dit. Ek is later het ek na die dokter se spreekkamer toe gery. Want toe werk die e-mails, ek kry nie die vorms ingevul wat sy vir my e-mail nie en die goed wat ek daar ingevul het kom nie deur na my. Toe ry ek terug na die dokter toe. Toe sê ek, hier is ek nou. Kom ons vul daai vorm in. Ek en jy saam. Dan scan ons dit en want die dokter moet 'n stuk invul en ek moet 'n stuk invul en dan moet jy dit stuur en Hanna. Toe het ek verkeerd ingevul waar die dokter moes invul. Die dokter het nie geweet nie, maar dis nuwe vorms. Toe die mediese fonds nuwe kroniese vorms uitgereik. Toe is dit ander kant om. Die dokter vul nie een. Selfs die dokter het nie die kronies diploma van die mediese MBA gedoen nie. Toe vul ek per ongeluk in as die dokter. En die dokter is Aiden se ma. Dis die hele mediese fonds geconfoculate, want niemand verstaan wat hier aangaan. Toe moet ons alles oordoen. Goed, toe doen ons alles oor. Jesus, en ek en die dokter vul dit mooi in en op die ou einde stuur ek dit. Oh, toe is dit te laat vir die een prosedure wat Aiden moes doen. Maar die datum waarop ons dit ingevul het, was voor die prosedure. Ons het dit ingestuur voor die prosedure. Toe gaan doen hy die prosedure wat deel moet wees van die kronies. Haai nee, hulle het dit nou te laat gekry. Nee, dit gaan nou nie werk, maar vir volgende jaar. Vir volgende jaar So jy moet 'n hele jaar wag. Ja, want ons doen dit een keer 'n jaar. So daai een keer verlede jaar gaan toe nou van my spaarrekening af. Nou moet jy weer, dis November. Ja. Die kanse dat ek dit in my spaarrekening oorgehad het, is next to zero. Nee, so toe betaal ons dit. Goed, van Januarie af is dit alles kronies. Ag, ek kon nie wag nie. Kronies van Januarie af. Tony se goed is alles fyn. Dis nou Aiden se. Kom Januarie, eerste keer wat ek die medisyne koop op kronies, by betaling van R75. Maar dis dan gedek. Ek sê hoorie, ek wil nou nie hoesproes poep skims kinderkak praat of paniek saai nie. Maar toe hierdie medisyne nie onder kronies was nie, het dit van my spaarrekening afgegaan en ek het niks inbetaal nie. Ja. Nou is dit van my kronies en ek moet R75 bybetaling gee. Dit kos R300, 350. Ja, so derde moet jy amper R75 bybetaling. Yes. Ja, die mediese fonds het verander van die 1 Januarie af hierdie jaar. Die reëls. Ja. As dit by kronies kom. Jy kan nie generies vat. Ek sê ek wil nie ek speel nie met hierdie medikasie nie. Nee, ek vat wat die dokter hier gee. As die dokter wou hê ek moes die generies gebruik. Dankie, dan het ek. So gee vir my wat die dokter gee. Hy is al vir 3 jaar op dit werk. Ek nee, dan is dit maar die bybetaling. Goed. So gaan ons met dit. Mevrou, jy gaan vir my nie glo nie. Verlede maand toe verander die dokter sy medikasie. En ons is so hulu hulu hala hala bly, want die medikasie word verminder. Hy gaan nou van dit af gaan. Dis 'n goeie teken. Alles gaan goed. Ah, dis nie gedek deur die kronies nie. Die nuwe medikasie. Dis dieselfde medikasie, maar hy was altyd op 300 mg, nou is hy op 200 mg. Ek moet deur daai hele donderse vorm van vooraf gaan, want die medikasie is 100 mg minder. En dis nie op die kronies nie. Nou sê ek vir jou, dit was nou al die 1 Oktober wat ek dit aangesê is. Waar trek ons nou? Ek is nog nie daar nie. Jy is te moeg. Mevrou, julle gaan vir my op kroniese medikasie moet sit, nê. As ek deur daai, ek het net nog nie die krag om, ek is nou tussen daai. Weet jy wat, dan betaal ek dit maar eerder uit my spaarrekening uit. Want die bybetaling, hierdie is bietjie minder, want dis nou 200 mg. So ja, die bybetaling is nou ook 'n bietjie minder. Maar dis 'n gatkramp elke keer wat ek die bybetaling moet betaal, wat soos jy sê, 30% is van die hele betaling. So nou is ek tussen en jy betaal reeds 'n derde van jou salaris vir die hele medies. Dankie. So nou sit ek, is dit die moeite werd om hierdie vorm weer in te vul en deur dit te gaan, net sodat ek die bybetaling weer elke maand oor moet kwaad word. Ja. Ja. Dis dan nou kronies. Nee mevrou, ek weet nie. Ek weet nie hoe werk hierdie nie en soos ek sê, dit is 'n seën as jy op die medies kan wees. Ja. 'n Seën. Ja. Maar jy sal suffer vir daai seën. En daai elke liewe dag van jou lewe. En daai een aand. Hoeveel keer was jy hierdie jaar al in die hospitaal? Hoeveel keer? Hoeveel aande was jy hier? Sien, ons is aan die einde van die jaar. Ja. Een aand in die hospitaal en al hierdie goed. Ja, waaroor jy ook moet bly wees, jy het nie nodig gehad om hospitaal toe te gaan nie. Ja. Maar jy betaal mos, dis mos soos versekering. Ja. Jy betaal mos in case. Heerlik, as dit gebeur, laat ek tog asseblief net gedek wees. En dan's dit wat jy kry. Ja. Dan's dit wat jy kry. Ek sê nou vir jou, wat ons gaan doen, is ons gaan nou op swat. Mevrou, ek sien hierdie is 'n geleentheid. Ons dink aan alles wat jy wil doen. Ja. Mini facial, facelift. Ja. Mini facelift. Tummy tuck. Ja. Boobs. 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 Ons sit al daai kodes op. Ons sien waarmee is ons lucky. Wat tref jy? Ja. Wat gaan werk? Wat gaan nie werk nie? Mevrou, ek is bevrees ons doen al hierdie goed oor al die mense wat daai tipe van goed doen Dis ook waar. En skelm is. So ons betaal vir al die ander skelms se skelmstreke. Moet ons nou deur ons hardloop 'n hele 400 meter steeplechase, soos wat ons deur die hoepels moet spring. Dit is wat ons nou besig is om te doen. Ons is in die Olimpiese spele van medies. En dit is 'n uithou vermoë, want ek dink hulle bargain daarop dat jy gaan so gatvol raak en jy gaan so moeg wees vir hierdie dat jy dit nou maar gaan opgee. Dis wat ek dink. Ek weet nie, ek verstaan nie, mevrou, ek verstaan nie. Ek gaan sal vir jou kom kuier in die hospitaal. Ek gaan vir jou kom kuier. Smokkel dan nou maar 'n ou ietsiekie in Ek vir gaan ons. Ek gaan dit insmokkel in 'n teepot. Dit gaan soos tee lyk. Ek sal vir ons ewen die ceramic koppies bring. Dan hou ons partytjie, want ek sê nou vir jou, jy gaan beter voel net omdat jy hierdie oorkom het. Jy gaan 'n kenner wees. Mevrou, as alles goed gaan, gaan ek nie eens weet jy is daar nie. Nog 'n kode. Ekstra pynmedikasie, asseblief. Dankie. Goedgekeur. Ja, mevrou. Okay, dan sien ons jou as jy 'n nuwe jy is. En as jy ons kan bystaan met mediese kodes. Mevrou, Bid ek vir sal dit my. regtig waardeer, want net in geval, hierdie is 'n kennis wat jy bêre agter in jou kop. En as iemand sê, "Jesus, ek moet hospitaal toe gaan," dan klim jy. Dan haal jy die flip file uit. Dan vat jy 25% kommissie en jy vul daai vorm in vir ons. Ja, we queue for you. Jy al daai goed. Presies. Nee, dis 'n plesier, mevrou. Sterkte. Nee, mevrou, daar het ons 'n besigheidsidee. Ja, sterkte, ons sal later praat oor gaan ek dit maak of gaan ek dit nie maak nie, maar vir nou, nê, hoop ek maak ten minste die mediese vereistes, die mediese fonds vereistes. Dan sal ons nou later worry oor oorlewing. Ja, gaan net hospitaal toe. Wees bly. Jy kan gaan. Bye, mevrou. Bye. Jacaranda FM.